Die dag het aangebreek, die uur het aangebreek en die oomblik het aangebreek. En Vader, vir u wil ek sê, baie welkom en baie dankie vir hierdie wonderlike, wonderlike oomblik. Dit is baie meer as net een man en een vrou wat bij mekaar kom. Here, dit is die vervulling van een droom. En Here, ons sien een helder en een glansrijke toekomst vir hierdie huwelik. Here, u het hulle met u hand uitgekies. En Here, u het een baie spesifieke plan met Janie en Monique. En ek sê vir u baie dankie. My lieve Jannie, vandag wil ek eerstens vir God sê dankie. Dankie vir ons levenspaaie wat by mekaar uitgekom het op die regte tyd en die regte plek. Dankie dat jy my gewys het wat liefde is en hoe dit moet voel. Dankie dat jy my uit my maag uit laat lag. Ek voel 100% veilig by jou. As jy na my kyk, voel ek of het net ons twee is. Ek is mal oor jou. Ek is so opgewonde oor vandag, maar ook vir ons huwelik daarna. Lief jou, my engel, sien jou in die kerk. Van die eerste dag af wat ek jou ontmoet het, tot vandag weet ek dat jy my mens is. God het jou van my gestuur, en ek sal die Here altyd eer en dankbaar wees vir jou. Ek kan nie wag om jou my vrou te noem nie. Dankie vir die mens wie jy is en wat jy vir my as doen. Ek sal jou toevou met liefde en aandag. Ek is mal oor jou, sien jou net nou. Liefde, jou man. Een ware huwelik is een huwelik waar een man en een vrou by mekaar kom en hulle erken God als die een wat het vir hulle gegee het. En omdat ek die gesag het om dit te sê, verklaar ek dan nou dat Janie en Monique wettiglik getroud is. Jy kan jou vrou 'n soen gee. Kom ons gee hulle hande klap.
time, doubt every dead end. Lighten up the dark on every road. When we see the stars, then we know. Shooting through the night.